Daar bestaan ongelukkig nogal heel wat wanopvattings oor ons lewe as kinders van die Here, oor bekering, oftewel wedergeboorte, en ook oor regverdigmaking of redding, oor ons saligheid. En dit is alles as gevolg van 'n gebrekkige verstaan van 'n kind van God, van my en jou, se totale nuwe identiteit in Christus. Dit is die sentrale tema van Paulus se brief aan die Galasiërs en ook van sy ander briewe, maar ook van sy hele teologie van ons identiteit as gelowiges, as volgelinge van Jesus Christus. Paulus gebruik hierdie uitdrukking in Christus meer as 50 keer in sy briewe en Petrus ook 3 keer. In Galasiërs 3 vers 26 skryf Paulus, want deur die geloof is julle almal kinders van God in Christus Jesus. Ons nuwe identiteit, sê Jesus in Matteus 9 vers 17 werk so, 'n mens gooi nie nuwe wyn in ou velsakke nie. As jy dit doen, bars die sakke. Die wyn loop uit en die sakke is daarmee heen. Nee, 'n mens gooi nuwe wyn in nuwe sakke en so behou jy al twee. En Paulus stel dit ondubbelsinnig in 2 Korintiërs 5 vers 17. Iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe skepping. Die oue is verby, die nuwe het gekom. Die Griekse woord vir bekering, metanoia, beteken letterlik 'n gedragsverandering op grond van 'n denkskuif wat gemaak is. Nuwe denke wat 'n nuwe lewensstyl tot gevolg het. Dit sluit die nuwe denke en die nuwe dade in. Daarom dat Jesus mense opgeroep het tot bekering, en soos Paulus dit bevestig in Romeine 12 vers 2, julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dan sal julle ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. In Matteus 3 vers 8 spreek Johannes die Doper die Fariseërs en die Sadduseërs skerp aan en hy roep hulle op met die bekende woorde: "Dra liewer vrugte wat by die bekering pas." Die vrugte is die lewensstyl, die gedrag, die optrede wat pas by die nuwe denke. En daarvan skryf Paulus in 1 Korintiërs 2 vers 16: "Wat ons betref, ons het die denkwyse van Christus." Hoe kan ons die denkwyse van Christus hê? Net omdat ons in Christus is. En ons is in hom sedert ons wedergeboorte. Maar hoor nou mooi weer wat staan in 2 Korintiërs 5 vers 17. Iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe skepping. Die oue is verby, die nuwe het gekom. Die Heilige Gees is die nuwe wyn waarvan Christus praat. En ons as God se kinders is nuwe sakke, nuwe sakke. Anders gestel, as 'n kind van God, het Jesus nie gekom en jou programmatuur, jou sagte ware net kom opgradeer nie. Hy het jou nie kom beter maak van bedryfstelsel 8 na weergawe 10 nie. Omdat jy sy kind geword het, omdat jy in Christus 'n nuwe skepping is, 'n nuwe wynsak. Onthou, die oue is verby, die nuwe het gekom. Daarom het Jesus Christus vir jou 'n splinternuwe moederbord geïnstalleer. Ja, hy het die kliphart vervang met 'n nuwe hart van vlees, met sy eie hart, en terselfdertyd het hy die nuutste sagte ware daarop geprogrammeer, toe hy sy Heilige Gees in jou laat woon het. Ek en jy moet so nuut en so radikaal anders leef, soos Jesus Christus, wie se hart en denke en gees nou in ons is. Kom ons vra die Here om ons ook daarmee te help. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie dat ons in U mag wees en leef en dat U ons splinternuut gemaak het. Nuwe wynsakke met nuwe wyn in. Dankie vir U Heilige Gees wat ons voortdurend nuut maak en nuut hou. Ek is so dankbaar vir Paulus se getuienis dat die oue verby is en dat die nuwe gekom het en dat ons U hart en U denkwyse mag hê. Dankie daarvoor, Here Jesus. Amen.